Mense, baie welkom by Menorah Tabernakel se leierskap. My naam is Frik Weideman, wat 'n voorreg om vandag met jou te kan gesels. En by my in die tafel is natuurlik die totale leierskap van Menorah Tabernakel, my persoonlike vrou Amelia. Goeiedag aan elkeen en baie welkom by ons uitsending vandag. Rian Abri, my kollega. Ja, dit is 'n voorreg om saam met julle te wees en te kan gesels met julle. En dan Helene Abri. Baie welkom julle, dit is 'n voorreg om saam met julle te kuier. Ek hoop julle geniet dit. Dis sommer net lekker om met julle te gesels vandag en dis 'n tafelgesprek hierdie net om te openbaar waarmee Menorah Tabernakel besig is. Nou soos almal weet, ons het dit reeds op die kanale uitgesaai dat Menorah Tabernakel is besig om te verhuis na Namakoland. Dit gaan die hoofkantoor wees en dan het ons navraag gekry oor huisgemeentes reg oor Suid-Afrika en ek dink dit is die seisoen waarin ons nou is. Rian, ons het met mekaar gepraat, ek en jy, so rukkie terug oor die periode van Elul. En Elul in hierdie spesifieke seisoen gaan oor 'n nuwe deur, 'n oop deur wat oop gaan. En van daar het ons die navraag gekry van huisgemeentes reg oor Suid-Afrika, vanweë baie navraag wat ingekom het van mense af, om te sê, maar waar kan ons fellowship? Ek bly in die Kaap, ek bly in Bloemfontein, ek is in Nelspruit, waar kan ek fellowship? En my liefling, dit is goed wat ek en jy amper op 'n daaglikse basis bespreek, en nou is dit in wording. Ja, Frik, as ek net vir almal kan sê, baie dankie vir elkeen wat in elk geval hulle hand opgesteek het om te sê, ons wil deel wees van hierdie huisgemeentes, wat ons agtergekom het, mense wil graag fellowship, en dit is die hele doel van dit. Ek dink is belangrik in hierdie seisoen, want ons leef in die laaste dae, en ons het mekaar nou meer nodig as ooit, veral ten opsigte van die waarheid in die woord van God, en ons huisgemeentes gaan niks anders doen as om die waarheid te verkondig nie. Ons het julle getaak om onderhoude te voer met verskillende mense reg oor Suid-Afrika, inteendeel, ook in Australië en Nieu-Seeland. Vertel ons 'n bietjie daarvan en laat so 'n bietjie die aap uit die mou uit. Ja, kyk, daar was absolute oplewing. Ons het ervaar, ek en Helene het ervaar dat daar's oplewing. En die mense is so bereidwillig en hulle het hulle hand opgesteek om huisgemeente leiers te wees. En ons het ervaar die kosbare mense wat ons ontmoet het. Daar's mense wat ons nog nooit gesien het nie, nog nooit ontmoet het nie. En hulle stap 'n pad met die lewende God. Hulle glo soos wat ons glo, hulle volg Menorah Tabernakel en dis wat amazing is. Wat vir my wonderlik is, is die feit dat hulle dat my dink en dui vir Elia, toe hy op stadium gehuil het, hy sê, ek is die enigste oorblywende profeet. En toe is daar 7000 ander. So ons, Menorah Tabernakel is 'n afgesonderde gemeente. Yes. En ons het gedink, ons staan alleen. En toe kom ons achter, maar oor die wêreld, selfs in Kanada, in Malta, Nigerië, Rusland, is daar mense. Land, ja. Ja, is daar mense wat deel is van ons bediening, wat ook afgesonderd wandel in die waarheid. Nie huis of nie kerk tradisie godsdienst nie, met ander woorde die ware woord van Skepper Lewende God. Helene, is dit dieselfde wat jy ervaar het? Ja, daar is absoluut 'n honger en 'n dors by mense vir die waarheid en vir fellowship en vir by mekaar kom en ek dink die tyd is absoluut reg daarvoor. Wat vir my amazing is iewes skielik kom verskillende mense van verskillende oorde en sê maar, dis presies wat hulle, wat Gees van God hulle gelei het, om dit wat Menorah Tabernakel reeds doen, wat hulle ook in hulle gees ontvang het, en dit is vir my amazing. Dit wat ons ervaar het in die onderhoude, wat mense sê, hoorie, so ons het nou al geruime tyd gebid, en toe kry ons die video van pastoor Frik en pastoor Rian, wat nou hierdie video maak van die huisgemeentes, en dis 'n antwoord op gebed. Absoluut. So, dit was nogal amazing geweest met die onderhoude wat vir my uitgestaan het. Ek het mense gehad van die Noord-Kaap, wat my gesê het, hulle het nou so gebid, dat hulle een dag by ons in ons gemeente kan wees, en nou bring ons die gemeentes na hulle toe, en hulle is verskriklik opgewonde oor dit wat nou gebeur, reg oor Suid-Afrika, inteendeel, reg oor die wêreld. Ek wil net dit bynoem, dat ons is tans besig om 29 lande, Suid-Afrika uitgesluit, oor die wêreld te bedien met die evangelie, in die taal van Afrikaans. Nou, dis ons lese, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my roeg, deur my gees, so spreek Yahweh, ons Elohim. Helene, jy wou iets gesê het? Ja, baie van die onderhoude wat ons gevoer het, die getuienisse wat uitgekom het, van mense wat gebid het, en wat
gesê dit is nou regtig 'n antwoord op hulle gebed dat hierdie huisgemeentes nou in wording kom. Ek het sporadies, ekskuus my liefling, ek het sporadies baie navrae ontvang, letterlik op 'n daaglikse basis. Nie net van die afgelope 2 weke nie, die afgelope jaar en 'n half, dalk miskien 'n bietjie langer, waar mense vir my sê, hoorie, ons bly in Durban wil in die Kaap, vir argument met daar, of is ons in Bloemfontein. Het julle nie dalk 'n fellowship of 'n huisgemeente waarby ons kan inskakel nie? Ons kan nie meer na die algemeen, die wêreldkerk, luister nie, het julle vir ons 'n plek? Dan sê ek nie, ons het nie, maar ons is besig om een te stig. En nou het dit aangebreek en die tyd is nou hier, die seisoen is nou reg. Menorah Tabernakel is nou gereed om dit te kan doen. En ek dank Vader vir die leierskap om hierdie tafel wat in eenheid staan, yes, waar daar nie verdeeldheid kan wees. Yes. Met betrekking tot hierdie nuwe wending. Onthou, dis vir ons nie. Dis vir elkeen nie om hierdie tafel. Maar ek dink die antwoord lê opgeteken in die woord waar ons terugbeweeg na die oorspronklike gemeente in die boek van Handelinge, waar ons van huis tot huis gegaan het, en ons het brood gebreek van huis tot huis. En die seisoen is nou reg. Dis nou hier. As jy kyk na wat gebeur in Suid-Afrika, en wat gebeur uiteraard reg oor die wêreld, is die seisoen nou reg vir mense om te fellowship in kleiner aspekte in huisgemeentes, dis waar, waar daar daai 1-tot-1 verhouding kan wees. Dis so belangrik. Dis absoluut, ons moet begin voorbereiding tref. Yes. Want ons weet nie vir hoe lank ons nog so vry kan wees hier nie. Prik, en jy het nou iets genoem van verdeeldheid en van eenheid, en dis nogal belangrik dat ons as huisgemeente leiers daai eenheid sal volhoubaar maak en dat ons nie sal afdwaal nie. Byvoorbeeld om Jahwe se feeste te vier en nie om die wêreldse feeste te vier nie. So, wanneer jy 'n huisgemeente leier is en dalk mense het wat saam met jou is, kan jy nie dalk byvoorbeeld nou Kersfeesel vier en dan nog Jahwe se feeste vier nie, want dan is dit verdeeldheid in die liggaam eintlik van Christus. Amelia, as ek daarmee kan aansluit, dit is dan ook belangrik om daai eenheid te behou tussen leierskap, tussen die gemeentelede en dan ook tussen mekaar, daai eenheid van getroude paartjies, dat dis belangrik, dat die leiers, ja, in eenheid moet staan met mekaar, met hulle gemeente, yes, en dan ook met Menorah Tabernakel se leierskap. Yes. Ek dink ons moet vir mekaar vandag sê, wat is die kwalifikasie van so 'n huisgemeenteleier? Wat is die kwalifikasie? Moet ek 'n graad hê? Moet ek 'n teologiese college, 'n diploma hê? Wat is die kwalifikasie? Nommer 1, 'n gewillige hart. Ja. As jy 'n gewillige hart het om te sê, ek het my hand opgesteek, ek is bereid om deel te word van hierdie plan. Ek is bereid om 'n plan te maak om die evangelie uit te dra. En ek besef net, toe ons hierdie besluit geneem het, toe besef ek dat ons is nou besig om dit te doen in terme van die groot opdrag, om die evangelie te bring aan die uithoeke van hierdie wêreld. So, Reen, ek en jy het baie gesprekke gehad rondom kwalifikasie. Nommer 1, gewillige hart. Nommer 2, om afgesonder te wandel in die weë van Skepper Lewende God. Ek vat my eie lewe. Ek kan nie een persoon wees in my huis en 'n ander persoon wees by die gemeente en 'n ander persoon wees in die publiek of in die openbaar nie. Nee, ek is een persoon. En ek moet dit doen wat vir God welbehaaglik sal wees. Ja, jy moet eintlik 'n getroue getuienis hê, waar jy met mense in die publiek, in die samelewing te make het, moet jy dieselfde persoon daar wees as wat jy by die huis is. Jy moet 'n goeie getuienis kan uitdra. En die woord is duidelik omtrent dit in die boek, ja, van Timoteus en die boek van Titus. Yes. Hy sê, dis die kwalifikasies waaraan julle moet voldoen. Hmm. En daai kwalifikasies gaan ons met ons mense bespreek, yes, op 'n stadium. Ja, dis 'n belangrike aspek, want as jy deel is van Menorah Tabernakel, dan is jy anderste. Jy is anderste as die normale hoofstroom, gemeentes of die kerke. En jy staan uit as 'n man en 'n vrou wat afgesonder is, wat wandel in heiligmaking en absolute gehoorsaamheid aan die lewende God. Ons het 'n gebedsgroep wat sê another kind of man. En ek sê altyd, ons staan anders op, jy praat anders met jou vrou, jy gaan slaap anders, jy leef anders. To be set apart in die koninkryk van God. My liefling, jy wou iets sê. Frik, ja, ek dink dis belangrik dat ons net so, ons het aspekte opgestel wat verdeeldheid mag veroorsaak. Dis belangrik. En ek dink ons moet regtig daarna kyk dat ons as huisgemeentes en die huisgemeente leiers in eenheid staan. Dat hierdie huisgemeente nie dit doen nie, daai huisgemeente dit doen nie. Dat ons almal op een bladsy is, soos dit ons altyd sê. En as ons net gaan kyk na een van die aspekte of 'n paar van die aspekte, gehoorsaamheid aan Jahwe. Wat beteken dit?
Dit beteken om gehoorsaam te wees aan sy instruksies en sy verordeninge, om gehoorsaam te wees aan dit wat hy vir ons sê, soos wat ek en jy nou bespreek het, Jeleen, hierdie aspekte van verdeeldheid. So ek dink dit is belangrik om daarna te kyk. En dan as ek die volgende een kan vat is, wandel in geregtigheid, soos ons gesê het, die gebooie en die insettinge en die verordeninge van Yahweh. Hoe weet ons dit? Frik en Rian het baie sulke leringe wat reeds op YouTube is, op Facebook is, selfs ons het met Koninkryk Heerskappy, jy met die koffietyd, en met saaityd, so raak betrokke, kyk nou hierdie video's en dan kan mense leer, wat beteken dit om regtig in die verordeninge te wandel van Abba? Ek dink is belangrik dat ons beklemtoon, eenheid. Eenheid, ja. Dis van dis Menorah Tabernakel se sukses. Yes. Daar's eenheid. Daar's eenheid tussen hierdie leiers. Daar's eenheid tussen ons mense. En as ons eenheid het, sê die woord in Psalm 133, ek sal my seëninge gebied. Yes. So daar is belangrik. Met ander woorde, by 'n huisgemeente sal ons byvoorbeeld wanneer ons by mekaar kom, nie na 'n ander prediker se goed luister nie. Dis belangrik. Ons luister eksklusief na die boodskappe wat uitgesaai word vanuit Menorah Tabernakel, se studios en wat ook al die geval mag wees. So dis baie belangrik daai, want ander mense glo nie soos ons glo nie. En dit kan verdeeldheid bring. Met ander woorde, sonder om daar's verdeeldheid tussen my en jou of in die huisgemeente leiers opset, maar daar's ander teachings wat inkom. Ja. En daai teachings bring verwarring. En Yeshua leer ons en hy sê dat die skaap luister na die herder. Hulle is dan na die herder se stem. Ja. Daar kan nie 10 herders wees, daar's een herder. En daai herder op hierdie stadium oor die wêreld in die huisgemeentes is Menorah Tabernakel. Yes. En hierdie leierskap is die herders van daai mense. Ja, Frik, met alle woorde, wanneer almal by mekaar kom by die huisgemeentes, dan word die livestreaming opgesit en of Frik se boodskap of Rian se boodskap kom deur en almal kyk daarna. Wat dan daarna kan gebeur is, as dit klaar is, kan die huisgemeente dalk sit en gesels, maar ons verstaan nie dit nie, ons verstaan nie dit nie. En dan kan julle ons kontak vir Frik of vir Rian, vir Jeleen, vir myself, en dan kan ons bespreek. Wat julle nie verstaan nie, kan ons dit dan deurgee vir hulle. Absoluut. Jeleen, jy wou net nou met ons iets gedeel het rondom die huisgemeente les. Kyk, julle was direk betrokke gewees met al die onderhoude, waarvan ons baie dankbaar is, en daar is 'n opgewondenheid by julle twee, oor mense se terugvoering, oor wat mense beleef en ervaar, en uiteraard hierdie nuwe deur. Yes. Onthou ons is in die jaar 5784, 8 is die dekade van die mond, is P, en 4 is die seisoen van die deur, en ons beleef 'n nuwe deur, hier is 'n nuwe seisoen. Yes. En Helene, ons het nou met jou gesels sommer net voor die opname, oor iets wat jy met ons wil deel, wat vir jou belangrik is. Ja, ek dink, wat die huisgemeente so uniek gaan maak, is dat daar 'n kleiner hoeveelhede mense by mekaar kom, wat meer intimiteit gaan skep. Dit gaan ook groei bevorder. Dit gaan baie groei bevorder. Want wat in 'n gemeente opset, raak jy partykeer weg, en jy kom nie uit jou comfort zone uit. So daar gaan groei gaan bevorder word. So daar gaan baie keer van jou verwag word om te bid, of om saam te bid, en om die woord te bespreek. Waar in 'n gemeente opset, raak jy partykeer weg. Jy kom in, jy luister na die diens en jy stap uit en jy het ontvang, maar daar's nie deelname van jou kant af nie. En dis iets wat bevorder gaan. Ja, en ek dink wat ook mense makliker uit hulle comfort zones gaan uitneem, is die dat hulle nou die boodskap kan bespreek onder mekaar, want almal het nie dieselfde sienings altyd nie. Almal ervaar nie daardie boodskap op dieselfde manier altyd nie. En ek dink dit gaan baie, baie uniek wees. En vir elke een gaan dit ietsie anders kan beteken. Onthou net, mense raak weg in 'n kerk of in 'n gemeente. Hulle raak weg. Dit laat my dink aan Yeshua op 'n stadium 70 disippels gehad. En op 'n stadium het hy vir hierdie ouens 'n spesifieke opdrag gegee. Het omgedraai en hulle het geloop. So ek wil nie deel wees van die 70 nie. Of ek word deel van die 12, maar in die 12, wanneer laas het jy in die evangelies gelees, wat het Bartimeus gedoen? Wat het die ander disippels gedoen, behalwe Matteus, Markus en Lukas en daai ouens? Hulle het weggeraak. So selfs in 'n opset van 12 kan jy wegraak. En toe het Yeshua sy belangrike goed gedeel met 3 van sy disippels. En dan die laaste disippel, die geliefde apostel Johannes. Ja. En hy het 1-1. So ek sien die huisgemeente leierskap en die huisgemeentes per se, sien ek in daai 1-1 verhouding,
waar jy individueel kan groei, individueel bedien word en ook jou behoefte kan kommunikeer met hierdie mense. Nou kan daar 'n klein behoefte wat miskien vir my klein lyk, maar is vir jou 'n groot behoefte kan aangespreek word en indien die huisgemeente leier dit nie kan hanteer nie, dan is ons daar. Ja. So aan die woorde, ons is 'n oproep ver om hierdie mense te kan bedien. Druk maar een van die aspekte is om te groei in Yeshua. En hoe gaan ons groei in Yeshua? Wanneer jy uit jou gemaakzone uitkom. Wanneer jy, soos wat jy nou gesê, Drian, ons kom in die kerk, ons sit daar, ons luister na die preek, draai om en jy stap uit. Dan gaan jy nie werklik groei nie. Wanneer jy groei en wanneer dit aan jou raak is, wanneer jy uit jou comfortzone uitkom, uit jou gemaakzone uitkom. En nou moet jy iets face wat jy eintlik nie voor voorbereid is nie, maar dit is wanneer mens groei. Ja. Ja. En wat ook lekker daarby gaan saamwerk, is dat hulle mekaar kan bedien. Yes, absoluut. Ja. Die huisgemeentes kan mekaar bedien in die behoeftes wat hulle het. So dit sluit baie lekker by dit aan. Ja. Ons boodskappe by Menorah Tabernakel is relevant tot die seisoen waarin ons nou is. Yes. Ons is nou bijvoorbeeld in 'n seisoen van Yom Teruah. En binnenkort is ons in 'n seisoen van Yom Kippur, met ander woorde die versoensdag en dan Tabernakels. So ons boodskap is relevant tot die tyd en die uur waarin ons nou lewe. Met ander woorde, mense word dan direct bedien, hoe hanteer ek, of hoe lees ek in die woord, hoe word die woord een realiteit in my seisoen, waarin ek nou lever. Ek dink dis belangrik, dat mense hulle self kan speel in die woord, want die woord bly die model, die woord bly die benchmark, maar in 'n gemeente opzet, raak dit weg. Nou kan ek begin groei na aanleiding van wat die woord van my verwag. En as ek so kan groei, dan word dit eintlik disipelmaking. En sonder dat ons disipelmaking kursus aanbied, word mense dan toegerus met die woord. Yes, ja, nee, dit is amazing. Kyk, ek is baie opgewonde oor die tyd wat voorlê, oor die huisgemeentes, en ek dink daar is 'n opleving ook onder die mense, daar is 'n opleving by Menorah Tabernakel, so ek dink dit is 'n amazing seisoen waarin ons beweeg. Terwyl jy in die woord is, wat is die kwalifikasies van so 'n persoon? Net synopties, wat is die kwalifikasies? Wel, volgens die woord in die boek van Timoteus en in Titus is dit 'n persoon wat onberispelik is, 'n persoon wat afgesonderd is, wat strewe na heiligmaking en wat dit absoluut toepas in sy lewe. En daar is 'n hele lys van daai kwalifikasies wat opgeteken is in die woord en ons sal dit met die opleiding sal ons dit hanteer, maar wat baie belangrik is en wat uitstaan daarmee is die afgesonderdheid. So ons kan nie mense 'n huisgemeente leier wees wat nie 'n afgesonderde lewe lewe nie. Wat dit beteken is, daai persoon is afgesonderd vir die lewende God. Met ander woorde, hy vat die woord en hy pas dit toe in sy lewe in elke aspek van sy lewe. Lewe nie een aspek in die wêreld en by die huis is hy 'n ander persoon, voor mense is hy 'n ander persoon nie. Dit werk nie as 'n huisgemeente leier nie. Rian, jy het 'n woord genoem wat ek baie van hou en dis opleiding. En opleiding gaan deurgaans deurgegee word vir die huisgemeenteleiers. So mense, al is jy beskikbaar, dit beteken dat ons gaan jou toerus met die woord, ons gaan seker maak, jy weet waarvan jy praat, ons gaan seker maak dat jy is opgelei om hierdie werk te kan doen. So dit beteken jy word eintlik 'n tipe van 'n pastoor wat skapies het en jy gaan hulle lei, jy word 'n herder van daardie skaap. En dan is dit belangrik om konsekwent te wandel in die woord van Skepper Lewende God. Mense, ek wil net sê van my kant af, baie, baie dankie vir elkeen wat ingeskakel is. En nou baie belangrik, ek wil net vandag noem, ons het 'n lys gekry, Leen, dankie vir wat jy opgetrek het. Ek wil net vandag noem, in Gauteng het ons reeds 4 areas geïdentifiseer, in die Kaap 3 areas, KwaZulu-Natal, Vrystaat, Mpumalanga, Limpopo, Noordwes, Nieu-Seeland, Australië, en selfs in Namibië. So wat ons binnenkort gaan doen op die website, en nou asseblief ons website dood en onder op die skerm verskyn al die inligting met ons website inligting, ook my telefoonnommer en almal op die tafel se telefoonnommers om kontak te behou. Op die website gaan wees die huisgemeente leiers met hulle foto's, met hulle telefoonnommers. So as jy in 'n spesifieke area is, vir argemense dalwe in Bloemfontein, gaan kyk op die website, wees die gemeente huisleier in Bloemfontein. Maak kontak met daardie mense en maak seker jy word deel van die wenspan, want die wenspan is om die woord, die evangelie, te verkondig onverdind, want ander woorde, ons is op die man af, in terme van, yes, van die woord. So dit is vir ons belangrik, dat jy sal deel vorm van Menorah Tabernakel, en deel wees van,
van 'n bediening wat 'n verskil wil maak, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die grense van hierdie wêreld. So mense, hou ons webwerf dop asseblief. Maak seker jy is ingeskakel by die kanale van Menorah Tabernakel. Maak seker jy maak kontak met ons. Ons het tyd vir jou, ons wil jou bedien, ons wil daar wees vir jou, ons wil vir jou bid, ons wil jou ondersteun in tye wat vir jou moeilik is, veral wanneer jy op 'n plek kom, jy's radeloos, wil ons daar wees vir jou. So ek wil aan elkeen my kollegas, my vrou, wil ek dankie sê vir hierdie tafelgesprek. Marian, vir jou en Helene, baie dankie vir julle insette met betrekking tot die uitbou van hierdie huisgemeenteleiers. En julle wat die kyker is, mense, en as jy voel die gees van God praat met jou, steek op jou hand, sê, hoorie, ek is hier, ek wil betrokke raak, dan maak jy kontak met pastoor Jan Abri en sy vrou Helene, hulle is getaak om dit te oorsien, maak kontak met hierdie mense, en ons is hier om jou te help, om jou hand te vat, en om saamgelei te word in die spore van geregtigheid. So van my kant, baie, baie dankie aan elkeen wat ingeskakel is, Rian, Helene, my vrou Amelia, baie, baie dankie vir hierdie geleentheid. Tot die volgende keer van Menorah Tabernakel se leierskap. Shalom van ons kant. Shalom. Bye. Shalom.